Psalm 5 vers 12 sê: "Maar laat hulle almal bly wees wat by U skuil. Laat hulle vir ewig jubel en beskud U hulle en laat in U juig die wat U naam liefhet." My vriend, Jesus is waardig om aanbid te word. Hy is nie kwaad vir jou nie. Die welkommat is altyd uitgerol. Sy gesig is na jou gedraai en jy kan hom nie moeg maak met jou gekla nie. Hy ken jou naam. En Psalm 139 vers 18 sê, sy gedagtes aangaande jou is te veel om te tel. Hy het jou lief en die planne wat hy aangaande jou koester is planne van voorspoed. Hy het jou lief. Hy het jou lief al maak jy baie foute en al gaan jy deur moeilike tye. As jy gestroop is van waardigheid, sien hy jou geklee in majesteit. Hy het jou waardig genoeg geag om sy lewe neer te lê vir jou. Toe jy op die laagste punt in jou lewe was, het God sy seun gestuur om te sterf aan die kruis. Hy het die volle prys betaal en 'n streep met sy bloed deur jou tekortkominge getrek. Waar sou ek en jy wees sonder Jesus in ons lewens? Psalm 150 vers 7 sê, laat alles wat asem het die Here loof. Neem 'n oomblik en dink 'n bietjie oor wat hy alles vir my en jou gedoen en beteken het. Loof hom in dankbaarheid. Here, ons kom vanmôre na U toe met alle dankbaarheid in ons harte. Dankbaar vir dit wat U gedoen het in ons lewens, wat U vir ons beplan en die voorspoed wat U vir ons in oënskou het. Here, ons kom eer U net. Ons kan nie anders as om vir U dankie te sê nie. Ons loof U en ons prys U en ons eer U wonderlike naam. In Jesus se naam. Amen.